Goeiemôre aan al ons pragtige mense. Prys die Here. Welkom saam met my pastoor Terry van Rensburg rondom ons vers vir die dag. Kom ons kuier gou so 'n bietjie en ons sê dankie vir die Here vir 'n wonderlike nagrus. En jy wat saam met my luister, jy wat saam met my kyk, laat hierdie woord vandag vir jou iets beteken. Dankie Koning Jesus, dankie vir die voorreg, Here, dat ons arms omhoog kan hou en sê, Here, ons wil U loof, ons wil U prys. Ons wil hierdie dag begin in U teenwoordigheid, Here. En ons wil oneindig in die teenwoordigheid. Daarom, Here, wil ons nie uit hierdie teenwoordigheid van U beweeg nie. Broeders en susters, ons dagstukkie vandag sê vir ons, met Christus op pad. Met Christus as hy saam met jou op die pad is. En dadelik, toe kom die Emmausgangers daar by my op, en ons skrifgedeelte is Lukas 24, vers 32. En hy sê, en hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandend in ons toe ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Ek wil vandag vir jou ietsie vra. Hoeveel keer stap jy die pad dat Jesus saam met jou is? Hoeveel keer praat die Koning Jesus met jou en hy sê vir jou, kom ek lê vir jou my skrif uit, man wat laat ek en jy toe? En die woord van die Here sê, en hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandend in ons? Hoe is jou hart brandend? Dis 'n vraag wat ek en jy moet vra. Raak ek en jy opgewonde oor hierdie skrif? Raak ek en jy opgewonde as die Here vir ons die uitleg gee in hierdie skrif van hom? As hierdie skrif lewend raak binnekant ons. Dit is wat dit moet eintlik wees. Onthou, Jesus is elke sekonde van die dag by jou. Want hy sê, Emmanuel, God met ons. So hy is die hele tyd by jou. So hy gesels die hele tyd, maar gebruik jy jou geestelike ore en oë om te kan luister wanneer hy met jou praat. En soos die Emmausgangers gesê het, maar ons harte was brandend. En ek wil vandag vir jou sê, jou hart moet brandend wees om van Jesus te hoor. Jou hart moet brandend wees om oor sy woord te gesels. Jou hart moet brandend wees om in sy teenwoordigheid te wees. Jou hart moet brandend wees om opgewonde te wees oor Koning Jesus. En hy sê verder, hy sê, toe hy ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het. Sy skrif, sy woord, sal hy altyd vir jou uitlê. Gister het ek gesê, die Here gee vir ons 'n oplossing vir ons probleme, maar hy gee ons die antwoorde ook. Hy verduidelik ons hoekom ons in ons omstandighede verander het, maar hy gee vir ons die antwoord hoe om dit te verander. Die antwoord is sy woord. Ek nooi jou vandag, my boetie en my sussie, om saam met my brandend te raak in hierdie woord van Koning Jesus. Laat hierdie woord van hom brandend raak in jou liggaam, brandend raak in jou hart, brandend raak binne in jou binneste, dat daai tempel van jou aan die brand is vir Koning Jesus. En weet jy wat? Soos wat hy die skrif vir jou oopmaak, gaan hy vir jou vra, maak oop my skrif vir jou medemens. Gaan verduidelik hom wat ek vir jou doen. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg. Hierdie voorreg wat ons het om in U skrif, in U woord te kan wandel, want Here, U is met ons, U stok en U staf, die vertroos ons. Here, U liefde en genade het ons nog nooit gelos nie, maar hierdie voorreg, Here, om in hierdie bidkamer in te kan stap, met die wete, Here, wanneer ek hier instap, U is al reeds hier so, Here, want U het al reeds voorspraak gemaak op die skrif wat moet uitgelê word, Here. En wanneer U ons die skrif lees en U sê, kom ek verduidelik vir jou, Here. Maar Here, laat hierdie hart, as hy nie brandend gaan wees, gaan jy nie verstaan nie. As ons die hart nie brandend gaan wees, gaan ons nie ontvang nie, Here. Ons gaan nie opgewonde raak nie, soos hierdie twee Emmausgangers, Here, sê, maar hulle harte was brandend gewees toe U vir hulle die skrifte geopenbaar het. So openbaar hierdie skrif vandag vir ons, Here, dat ons sal weet, Here, dat die gees van God brandend binne ons is, dat die woord van God brandend is, Here, sodat ons dit kan gaan uitleef, Here. Vader, ek loof en ek prys en ek eer, Here. Seën ons verder, seën elkeen wat na die video kyk, seën elkeen wat na die woord luister, Here. Laat daar net een woordjie is wat iemand sal raak, Here, want daar's baie van ons wat dit nodig het, Here.
ek self, Here. Daarom is dit vir my 'n voorreg, Here, om saam met U te kan wandel, saam met U te kan beweeg, en vir U te sê, Here, openbaar U self, die skrif aan my, dat ek terugstaan en U na vore kom. Here, maak ons toe onder U bloed, Here. Ek seël ons af met 'n klinkvuur van die Heilige Gees, want U is met my. Here, ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus, die enigste naam bo alle name, Jesus Christus. Amen en amen en amen. In die naam van Koning Jesus. Amen.